kant is op daai slot, sy sien generaal en die dominee groet hom. Maar niemand wou regtig groet nie. Nie op daai stadium nie, die atmosfeer was nie lekker nie. Maar in elk geval, goeiemôre ook vir ons kinders, is lekker om so baie van julle hier te sien. En ons is bly dat julle baie so pas kerk toe gebring het. Bedek so van tyd tot tyd. Geliefdes, ek het nie baie afkondigings nie. Ons het 'n redelike liturgie. Ons het ook direk na die erediens het ons ook 'n RGL vergadering. Dis die raad van geestelike leiers, wat dan wat ons staat, welcome Peter Roberts. Peter, can you just give me an indication? You are from Liverpool. Yes. Liverpool. But we really want to welcome you here today. And we hope that you will understand the Afrikaans and some of the English. Because when I speak English, it's only through the Holy Spirit that maybe you don't understand it. En dan wil ek ook graag, I also want to welcome Johanne. Johanne is die dochter van Johan en Mies. Minnie Moller. And Johanne. What we usually do is, I send the sermon in Afrikaans to you, and then you explain it to them, and then I can talk Afrikaans here. Goed, dit gaan van baie welkom. Dit is lekker, ek glo hier is ander kuiergaste, hier is elke keer ook besoekers in die gemeenskap nie. Ek geniet dit ons te hier, omdat ek mis die mastek ook, ek wil net sê, ons mis die mastek. Ek wil net graag sê, ons is nie hier om mekaar te vermaak, ons kom primair om die Here se woord aan dit te luister, en primair om die Here te kom beleef, en sy woord met mekaar te kan deel, maar soos wat julle inkom en met mekaar kontak het, ook in die bank is jy verantwoordelik daarvoor dat die Here Jesus in jou sigbaar word. Iemand skryf vir so 'n mooi dingetjie, hy sê, die juffrou vertel vir haar sonnaskoolklas, she told her children that the Holy Spirit is living within us. So we are filled with the Holy Spirit. And the little boy said, but how is it possible? I am so small. And she said, no, parts of the Holy Spirit will be sigbaar, visible, will become visible because you are small. And that's why we can use the image and say, I hope that people can see the Holy Spirit in you, but also through you. You understand the image? Ja, we verstaan die deel. Dat ons lichaam is te klein om God te huisves. Daarom steek hy uit. Hy steek by ons hande uit en by ons voete uit en oral. En dis vir ons om kan sien in mekaar se lewens. But we really want to welcome you here today. Dan geliefdes, wil ek vir baie dankie sê. Dit was nie noodwendig en aangename voorreg nie, maar 'n voorreg. Ek kon vir julle as gemeente die dag bestuur het my toegeraad om vir julle as gemeente te gaan verteenwoordig by Gysie en Rida se dogters se begrafnis. She passed away in a motor car accident in Botterfield near Cape Town. And it was a funeral on Friday in Bredasdorp. En ek wil net vir die baie eerlik sê, dit was absolute moed. Dit is nogal verskriklik om op jou broer in Christus se dogter se ongerustoneel te staan. But you know what we call that what do you call that scene? It is her resurrection. Dit is haar opstanding, dit is haar hemelvaart. Het daar plaasgevind. So geliefdes, baie dankie. Rita sal eers oor 2 weke terug wees en Gys kom reeds maandag terug vanaf die Kaap, so as julle hom wil ondersteun asseblief. Ek dink dis ontsettend belangrik. So baie dankie ook by voorbaat. Dan wat ek dan wil ook graag sê, die vroue het eers komende naweek 'n vrouekamp. There are a woman camp this coming weekend. Dis wat hulle moet begin vir ek. 'n Vrouekamp. Julle verstaan dit mos nou. Dis in Engels ook 'n vrouekamp. So vroue asseblief, daar's 'n baie goeie spreker gekies vir die naweek wat die Here ook vir ons gegee het. Ons doen nie net sommer net wat ons wil doen nie. En sy gaan skryf so gelowig, tog dat so verdore. So eet nog kans tot en met maandag 6:00 die aand. Môre aand 6:00 om in te teken. R350 manne. Dis goed om 'n mens of vrou bietjie daarna toe te stuur. Dit doen hulle baie goed. Dit doen hulle regtig. Jy kan pas bietjie die naweek na die kinders kyk. En as jy verveel raak, bel maar dan weer ons gou 'n braai vir hulle saam. Dis baie dankie. Kom ons beleef iets van ons eenheid in mekaar.
Establish hier ietsie. Is there something that we can share with each other? Iets waarvan niemand eintlik weet nie. Iemand wat dalk 'n krisis beleef het, of wat 'n hoogtepunt beleef het, iemand wat 'n klein kind gered het geword het, of 'n babatjie wat gebore is, of positief of negatief. Wat is daar wat ons met mekaar vanoggend kan deel? Wat wil jy graag met ons deel vanoggend? Daar in die moederskamer waar agter die kant ligte materiaal sit. Jammer hoor, maar julle kan 'n inset lewer. Nog 'n babatjie op pad. Ag, ek moet vir julle sê, ek maak huisbesoek, weet ek het vertel verlede week. Ek maak verlede week 'n afspraak met een van die jong lede van die gemeente. En so later, dit so 3-4 feit dat daar die aanvoering moes gaan bel en hy sê vir my, oom, of dominee, ek dink jy moet kom. Ek sê, wat sê? Hy sê, ek dink my vrou is siek. Ek sê, ag man, wat is slegte nuus. Hy sê, nee, dis nie so slegte nuus nie. Hy sê, ons het lang vakansie gehou en ek weet nie of daar iets in die broeikas is. So baie dankie vir daai opening. Kom, is daar iets wat ons met mekaar kan deel? Wat van ons kinders? Is die atletiek seisoen al verby? Is die swemgala nou verby? Ok, dit lyk vir my so. Dis die atletiek is verby, die swemgala is verby. Ek weet daar's rugbyproewe, dit seker netbalproewe, en hokkieproewe. Nou is jy nou besig daarmee. Maar ek weet een ding. Daar die Kaap, hulle het al begin met eksamen. Wanneer begin julle met eksamen? Laat ek gou hoor. Sê gou. Die vierde. So is nog so week oor, né? Ok, so my ander, die vierde is volgende maandag, wat sê, nee, so jy moet leer, mamas en papas, jy moet hardwerk om die kinders weer te kry. Goed, sterkte vir julle kinders ook. En dan, kom ons, ek wil dit graag met die soordeling het op daar, ek wil graag aangedui, dat ons saam die geloofsbelijdenis doen. And I'm going to do it, for the sake of Peter and Joanne, I'm going to do it in English, and because that is what binds us together, die geloofsbelijdenis. En daarom kan ons nou met die Engelsman uit Liverpool bande smeer. Hulle is daar in die Rooms-Katolieke Kerk, waar ons glo in die Vader, die Seun en die Heilige Gees. So kom ek vra vir julle, staan ons op en dan doen ons geloofsbelijdenis en ons sing die ons Vader direk daarna. En aan na dit sal ons voortgaan met die lofprys. Kom ons staan. Daar sê. Kom ons sê dit allemaal hardop in Engels en dit bid ons aan mekaar. I believe in God the Father, Almighty, maker of heaven and earth. And I believe in Jesus Christ, his only begotten Son, our Lord, who was conceived by the Holy Spirit, born of the Virgin Mary, suffered under Pontius Pilate, was crucified, dead, and buried. He descended into hell. The third day he rose again from the dead. He ascended into heaven and sits on the right hand of God the Father Almighty. From thence he shall come to judge the living and the dead. I believe in the Holy Spirit. I believe in the Holy Catholic Church, the communion of saints. I believe in the forgiveness of sins. I believe in the resurrection of the body, and I believe in the life everlasting. Kom ons sing die ons Vader toe, so mooi as wat jy kan.
Vader en in die naam van die Seun Jesus Christus en in die naam van die Heilige Gees om loof en dank en aanbid. Dear God, we want to thank you. We want to praise you because you are the only living God and life is about God. Here ons wil kom dankie sê dat ons ook vandag hier as 'n gemeente dat ons by mekaar kan wees omdat ons U liefhet. Here, elke jong pa, elke jong ma, elke seun, elke dogter, elke tienerseun, elke tienerdogter, elke bejaarde man, bejaarde vrou het gekom na hierdie plek toe omdat hulle U Here hier wil ontmoet. En omdat hulle hier Here U woord hoor. En omdat hulle hier ook Here hulle liefde met U kan ervaar. Maar Here, ons het ook by mekaar gekom because we love each other. We are binded together by the love of Jesus Christ. And we really want to serve each other. We really want to be there for each other in times when everything is running well, but also in times when we are really in difficult positions. En daarom, Here, wil ons vandag ook vir ons as gemeente kom bid en vra, Here, dat ons dan tog ook hier mekaar sal lief hê, mekaar sal aanvaar en as 'n eenheid voor U sal leef. Maar Here, dan is dit ook so dat ons maklik geïsoleer kan wees. Ons kan so betrokke wees in opgetrek wees in ons eie situasie van vrede, van veiligheid en van voorspoed en van al die mooi dinge om ons. Maar Here, dan weet ons net buitekant ons grense en daar in die middestad, soos wat Johan op net vir ons vertel het, daar in die strate van Bloemfontein, Here, is daar heeltemal 'n ander wêreld. Daar miskien in die strate van Liverpool en ook in die strate van Londen. Dear God, you know about all the heartache, you know about the pain, you know about the poverty, you know about die verslawing wat daar onder mense is. Daarom, Here, wil ons kom bid en vra dat ons hier ons kragte sal hernie, dat ons inspirasie deur die Gees sal ontvang, dat die woord met ons sal praat, my Here, dat ons ook sal uitgaan na die wêreld toe. We pray, dear God, that you will help us not to forget about the world. You so love the world that you sent your own begotten Son to die on a cross, so that those who believe in Jesus Christ may be saved. Ons bid, Here, dat U ons sal help om nie van die wêreld te vergeet nie, om ons nie net te isoleer nie, maar om juis hier uit ons eie genade en oorvloed te uitreik na al die Here wat vir ons nodig het. Maar Here, hier vra ons dan nou dat U ons sal seën. Elke pa en ma, elke seun, elke dogter, elke man, elke vrou. Here, dat U elkeen sal seën in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Here, ons is hier omdat ons nie sonder U wil lewe nie. Ons weet ook nie wat die week vir ons inhou nie. But dear God, we pray that you will be with us today, this hour, but for every hour of the week coming. Ons bid, Here, dat U naam geheilig sal word ook deur ons wat U Seun so pas ontvang het. En hoor ons dan ook nou as ons U met lofliedere aanbid en prys. Amen. God bless you. Thank you.
Johansson. Dankie Johan vir jou die span. Wonderlik. Kinders, julle het 'n lekker kinderkerk daar in die heersaal en daar is ook 'n kleuterkerk in die lava. So wie van julle wat daar naartoe wil gaan, ek weet ook julle het ook sonnaskool. Die laerskoolkinders het ook daar kerk en dan daar sonnaskool. En die ander kinders wat hier gaan bly, julle kan vir ons die Bybelskop maak by twee plekke. Naamlik by 1 Konings 3 en by 1 Korintiërs 3. 1 Konings 3 en 1 Korintiërs 3. Ek wil graag sommer net vir julle 'n bietjie die agtergrond skets. On our program you will see that there is the whole series of our sermons. Ons het die afgelope kwartaal stilgestaan by die eerste tafel van die 10 gebooie. Ons sou dit kon beskryf as jou liefde vir God. Gebod 1, 2, 3 en 4. En dan gaan ons dan in die skole weer open, gaan ons weer by gebod 5, 6, 7 tot by 10, sal ons dan systematies daardeur werk, tot so net in die middel van Junie. Ons is nie slaagstaan, en iemand is asbelief nou nie, dink ergens dat daar so besluit geneem nie, dis die leiding van die Heilige Gees wat die Here vir ons gegee het, maar ons bly ook om van maandag tot sondag en ander besluit te neem. So dit is wat ons mense beplan om te doen. Maar, hierdie volgende 4 weke, tot en met die 17 maart, gaan ons stilstaan by 5, of noem het, ja, sê 4 tot 5 gebedsbranders. Prayer, wat is dit, brother? Wave, prayer wave, ja, yes. 5 prayer waves. And the reason why is omdat sommige mense besef het, daar is 5 krisisse in ons land, wat rotse vorm, en wat blokkasies vorm, wat die Heilige Gees en God verhoed, om sy doel in Suid-Afrika ten volle te bereik. En die 5 rotse, wil ek byna nie sê, niks met Suid-Afrika te doen nie, maar het te doen met die kerk van die Here Jesus Christus in Suid-Afrika. En kom, ons kry die adres vandag heeltemal reg. Ek weet, ek moet my kop ook kort swaai, as ek enige kritiek in die koerant lees, of enige saak rondom die kerk lees, dan dink ek altyd, nou gooi hulle weer die hoofbome daarbo, daar waar die ringkoppe sit, nee. Maar geliefdes, dis die waarheid, as jy 'n artikel in die Volksblad of in die koerant lees, en daar is kritiek teen die kerk, jy moet nie dink hulle praat van ander trouens behalwe van jou. Ons sê dit, ons is die kerk, maar inderdaad is ons die kerk. Ons wil altyd hê die kerk moet hierdie klomp dominees wees, en die ouderlinge wat hier in die groot vergadering sit. Basta, as die kerk of die koerant die kinders van die Here beskuldig, dan praat hy van jou en van my. Miskien praat ek en jy lekker saam, maar jy weet ons, daar is 'n gesegde wat sê, wees met baie versigtig, wees met jou familie te veroordeel, want dan skend jy jou eie gesig, jy is deel van die familie. En hy DNA loop deur jou bloedlyn, en jy is ook maar, net so. Oom Gert, ons het gehoor, dit gaat nie lekker met oom sy gezondheid nie. En oom gaan nou al hier van die einde van die week, van donderdag af, van oom al vir speciale behandeling neem. Oom geliefdes, hier sit oom Gert, jy moet asjeblief vir hom bid. Mag nie Johan so toe, dat hy vir jou kan raak, oom vir jou raak die terrein kan voorkeer, en sê oom, wat is fout, kom ek bid vir jou. Julle moet dit asjeblief doen. Goed, kom ons kyk. Met ander woorde, ons is dan ook nou, ons het net daar is 'n organisasie met die naam IFSI. IFSI. And that stands for Intercessors for South Africa. En hulle het onder andere in 2016 hier in Bloemfontein 'n nasionale kongres gehad waar hulle alle gebedsorganisasies en groepe by mekaar wou kry onder een saamreël. En het daar die IFSA se leiers en 'n klomp ander leiers werklikwaar vir 'n lang tyd gaan stil word voor die Here om te bepaal wat is die hindernisse, wat is die blokkasies, wat is die rotse in God se pad. En een van hulle sal jy dan op die skerm sien, Johan gaan ook vir ons op die tema wys. Die eerste een wat ons dan vanoggend selfondersoeking gaan na kyk, is die boodskap wat sê die kerk maak die fout om op haarself, om te veel op haarself te fokus. In die sin, she concentrates on herself, she trusts herself,
She's busy with herself and not really busy with God. Dis die eerste rots wat hulle gesien het. En nou geliefd is, ons gaan hier in algemene beskuldigings of stellings verval nie. Een, ek gaan nou die volgende 4 weke in 'n proses ingaan wat ons sê, Here, is dit waar van my? Is dit waar van die komringkoppe en die manne daar is in die dale sale nie? Is dit waar van my? Praat nie vanoggend van my. En dan maak jy 'n kruisie as dit nie vir jou pas nie. Of jy maak 'n regmerkie en jy sê, Here, hieraan is ek skuldig. So die proses wat hier aangaan, is nie 'n proses van kritiek nie, maar 'n proses van selfondersoek, dat elkeen van ons, ons gaan ontledig, sodat ons kan verstaan, wat in my lewe verhinder, dat God in my klaskamer kan bereik wat hy wil bereik. Ja, jy weet, mens is baie krities teenoor hulle organisaties, hulle is krities teenoor hulle onderwyseresse, of hulle skool, of hulle wat ook al. Maar jy maak die verskil. You are there. Jy is daar. En die Here het jou daar geplant. En miskien wil hy sê, oké, Here, maak my 'n skoon kanaal. Haal hierdie gemors uit my dreinpyp uit, sodat ek 'n skoon kanaal kan wees wat U dan vir die wêreld genoeg gesê. Kom ons lees ons Bybel. 1 Konings hoofstuk 3. 1 Konings hoofstuk 3 en dit is one of the most beautiful stories in the Bible and I want to read it from vers 2. 1 Konings 3 vers 2 en het gaan hier oor Salomo wat gaan offer in Gibeon. Nou, ek gaan redelijk vandag lees, want is een redelijke bekende, maar een prachtige, mooi gedeelte. Kijk een bykie wat gebeur tussen God en mens, maar voor het gebeur, kom ons vraag aan die Heere vir ons met jou, dat dit met ons moet gebeur. Okay, ons maak ons oor toe, dan met ons saam. O, dierbare Heere, ons sit ons nou nie vandag in die kerk gebouw, om ons tyd te mors nie. Ons is ook nie hier, Heere, met bymotieven nie. Ons kom sit ook hier, omdat ons een klomp geld met jy wil hê nie. Ons sit ook nie hier, Heere, omdat ons wel mooi lyk en 'n indruk wil maak op ander mense. Ons sit ook nie vanoggend hier, omdat ons vir ons ouers daar op die platteland of ver hier vanaand kan bel en sê, Pewe, ek was vanoggend in die kerk, die maak kan my nie kritiseer. Nee, Heere, ons is hier, omdat ons vir u lief het. And we are here, dear God, because we need you. We really, really need you. And that is why we pray that you will talk to us today. Heere, as u met Salomo kon praat in sy drome, ach Heere, kom doen het sommer nou as ons wakker is. Dat die Heilige Gees in die woord self die kracht sal wees, wat Paulus sê, het gaan oor die kracht van die Heilige Gees, want die Evangelie is die kracht van God. So we God, we know that nothing will happen in this church, if you do not do it. So we pray that you, Father, Son, and Holy Spirit, that you will be present, that you will be active, that you will change our hearts, that you will change our minds, and that you will help us to become the people or the person you want us to be. Here die wêreld staan vol kritiek teen ons. Hulle nooi ons hier in die koerante, maar ook af. Maar Here, ons kom bid en vra asseblief, as dit so is, vergewe ons daarvoor. Maar as dit so is, kom maak ons daar nie, kom verander ons vanoggend vir die eer van die goddelike naam en Here, tot die voortbestaan van die kerk, want Here, hier sit 'n tweede geslag en 'n derde geslag tussen ons. Hier is tienerkinders, hier is kleinkindertjies. En ons wil hê, Heer God, dat they must love you in such a way that they will give your hearts and their minds to you. Here, dat hulle ook in die hele lewe sal offer en sê, ek wil soos my pa en my ma wees, ek wil die Here dien. En Here, ons bid toe dat u Gees, en nie prediker, ach Here, ons is te krom en te skeef, maar dat u Gees vanoggend self hier sal wandel en sal werk. Ons bid dit met die verwagting dat het sal gebeur. En die antwoord? Amen. Kom ons lees hierdie gedeelte. Ek gaan lees dan vanaf vers 4 af. Koning Salomo het na Gibeon toe gegaan om daar te offer. Omdat dit die vernaamste hoogte was. Salomo het op daardie altaar 1000 brandoffers gebring. Daarom Gibeon het die Here die nag in 'n droom aan Salomo verskyn en vir hom gevra. Jy kan onthou die vraag van die blinde man vroeër jaar. Julle was op die rekkietoer gewees, julle twee gesinne. Maar die vraag van die blinde man is, wat kan ek vir jou doen? Wat kan ek vir jou doen? Hier kom die Here in 'n Ou-testamentiese omgewing en hy kom vra vir Salomo in sy droom. Wat wil jy hê, moet ek vir jou gee? Wat wil jy met dit vir jou doen? Toe sê Salomo, een groot trou aan my vader Dawid bewys.
Hy was in sy lewe getrou en gehoorsaam, opreg teenoor U. En hierdie groot trou aan hom bewys en vir hom 'n seën gegee wat vandag op sy troon sit. Here my God, U het my koning gemaak. U het my koning gemaak in my vader Dawid se plek. Maar ek is nog jong en onervare en ek moet regeer oor die volk wat deur U uitgekies is. 'N Groot volk, te veel om te tel. So kan ons vandag sê, Here, ek is 'n motorhandelaar. Here, ek is 'n prokureur. Here, ek is 'n ma. Here, ek is 'n vrou. Here, ek is 'n man. Here, ek is 'n pa. Here, ek is maar net 'n seentjie. Here, ek is maar net 'n tiener. Maar asseblief, ek weet nie om deur hierdie lewe te kom nie. Ek weet nie om hierdie opdrag uit te voer nie. So persoonlik is die Here. So is hy alledaags in elkeen van ons se lewe. So waarmee jy ook al vanoggend sukkel of nie worstel of iets wat jou dalk pla, wat jy nie weet herwaarts of derwaarts nie. Luister bietjie mooi. Jy kan vanoggend vir Here sê, Here, help my. Ek sukkel. Ek slaaf nie. En dan staan hier geskryf: Gee my die gehoorsaamheid aan U, dat ek die volk reg sal regeer en in alles insig sal hê. Want wie kan uit homself hierdie groot volk van U regeer? So kan jy jou eie behoefte inskryf. Mense, die Here is ons lewende werklikheid. So kan jy vanoggend hier sê, as die Here vir jou vra, wat kan ek vir jou doen, dan kan ek vir hom sê, Here, ek wil vir u sê, ek is die predikant van Oetlandweels gemeenskapskerk. Here, ek verdien nie die posisie. Here, ek weet nie om dit te hanteer nie. Here, dis die verantwoordelikheid is te groot. Here, ek het nie die wysheid nie. Here, ons het nou net RGNL vergadering, dan moet besluite geneem word. Here, wat kan ek tog doen? Hoe kan ek nou mense sien hemel toe vat as u dit nie doen nie? So Here, gee wysheid, insig, geloof, kennis en liefde. Dis prakties vir jou en vir my. Nou staan hier geskryf: Die Here het goed gevind dat Salomo dit gevra het. Hy het vir hom gesê: Omdat dit jou versoek is en jy nie vir jou 'n lang lewe of rykdom of die dood van jou vyande gevra het nie, maar insig in wat reg is, sal ek aan jou versoek voldoen. Ek gee aan jou wysheid en insig soos niemand voor jou gehad het of na jou sal hê nie. Ook wat jy nie gevra het, luister mooi. Ook wat jy dan nie gevra het, jy het gevra in ooreenstemming met my wil. Jy het nie kom vra vir jou selfsugtige motorboot, lekker al gebeur, luxe Ferrari, nog 'n Porsche en so meer. Maar jy kom vra dit wat werklik saak maak. En dan staan die geskryf, omdat jy die regte goed gevra het, gee ek nou vir jou. Rykdom en aansien. Sodat daar onder die konings niemand sal wees, niemand soos jy sal wees solank jy leef. As jy in jou optrede hou aan my voorskrifte, kyk hierdie voorwaarde, aan my voorskrifte en gebooie soos jou vader Dawid gedoen het, sal ek jou ook nog 'n lang lewe gee. Ja, is dit nie 'n bonus nie? Salomo skare bonus. Salomo kry veel meer as wat hy ooit gedink het. En dan staan hier, toe Salomo wakker word, het hy besef dat die Here in 'n droom aan hom verskyn het. Hy is toe terug na Jerusalem toe. En daar het hy voor die verbondsark van die Here gaan staan en brandoffers en maaltydoffers gebring. Hy het 'n feesmaal vir al sy amptenare gegee. Kyk net daar die verskommering, dankbaarheid en genade. Geliefdes, kom. As daai masjiene 'n bietjie kwaai is, sit hom net so 'n spoetjie af. As hy 'n bietjie raas, daai een van julle raas 'n bietjie oor die duim. Kan ons die spoed net so 'n bietjie afbring. Geliefdes, hierdie gedeelte van die Bybel beskryf een van die mooiste verhale. Die verhaal van die jongman Salomo, met wie ek dit elkeen van ons graag mee sal wil identifiseer. Ons sal graag almal 'n Salomo wou gewees het, maar ons moet eerlik maak en sê, dis redelik verstom oor wat tussen hom en die Here gebeur het. En as jy mooi gaan sit en dink oor jou lewe, dan is dit nie vreemd en dat dit asof dit nog nooit in jou lewe gebeur het. Gaan dit net weer 'n bietjie sak. Dis nie net in die lewe van 'n predikant waar die Here werklikheid is, baie keer glad nie eers. Maar geliefde Salomo het in sy hart 'n verstommende behoefte gehad en hy het dit met die Here bespreek. Die Here het hom kom besoek. Die Here het hom in sy droom kom vra: "Wat is dit wat ek jou mee kan help?" Julle sal onthou toe ons daar in Markus het die boot bedien het. Toe het daar iets 'n keer vertel van daai vriend van my wat radikaal tot bekeer gekom het nadat hy vir maande harde kwas was teenoor die Here. Kwaad was teenoor die Here. Nie maande nie, 6-7 jaar maar die Here sy pa het vermoor op die plaas net langs hom. En daai wat tot bekeering gekom en sy hele lewe verander,
toe iemand vir hom op 'n Sondagoggend die boodskap stuur en sê, "Die Here vra jou, wat moet ek nog vir jou doen? Wat moet ek nog vir jou doen om 'n deurbraak in jou lewe te maak, om 'n verskil in jou lewe te maak? Wat moet ek nog vir jou doen?" Saam moet geantwoord. En weet julle wat? Kinders, julle moet mooi hoor. Dit gebeur nie altyd so nie, maar dit moet saam ons hoor. Dat die Here vir hom gesê het, "Goed. Ek gee vir jou wysheid. Jy sal die slimste man in die hele Israel, die hele bekende wêreld wees. Ek gee vir jou rykdom, onbeperkte, man, jy, hulle kon nie ander doen van die rykdom, dit was te veel. As hierdie Bybel vir ons skryf wat sê hoeveel diere hy gehad het en so meer, hoeveel geld, goud, silwer en so meer, dan kon hulle dit nie alles stel nie, maar hulle kon net vir ons sê, dit was om 'n kamerstel. Maar hy het ook geseën geliefdes met baie vrouens, en met verstommende, verstommende vermoëns, as hy die boek Prediker geskryf het. Then it is, if you come and read Ecclesiastes chapter 2, then you will see what this man had experienced in his life. Ongelooflike goed. Hierdie persoon het werklikwaar deur die Here ekstra amper voorgetrek en geseën. Maar weet julle wat? Ek wou al jare gelede vir Salomo gepreek. Maar toe ek sien wat is Salomo se uiteinde, toe sê ek, "Here, ek kan nie vir hom preek nie." Dis te tragies. Dis te hartseer. Want Salomo, lyk dit vir ons, eindig by sy dood ver van God af. Ver van God af. Ek wil nie sê gered of nie gered nie, maar ver van God af. Sy verhouding met die Here het in duie gestort. Dan wie raai bietjie wie was die Here? Vrouens. Skus vrouens. Presies eksisties, jy hoor julle is prachtig. Vrouens. En wat er vrouens? Die vrouens van sy eie land nie. Die buitenlandse vrouens. Why? He accepted their idols. Hy het hulle afgode. Het hy aanvang. Nou kom ons kyk vanoggend, ook na ons wat vanoggend hier sit. Die woord van die Here het ons 'n adres. U weet van mense, ken mense, het dit dalk self beleef. Dat 'n mens wegspring op 'n pad van finansiële voorspoed. Spesiaal, op 'n pad van finansiële voorspoed. Alles begin skitter. En alles loop mooi. En op 'n stadium gebeur daar iets en jy kan self besluit wat is daai iets. Maar op 'n stadium stort daai kaart huis in duie. En loop alles verkeerd. Daar is mense wat saam met jou, saam met ons op skool was. Daar is mense wat saam met jou matriek was. Wat saam met jou tiener was. Wat op 'n CSV kamp, of op 'n skoolkamp, of op 'n kerkkamp, radikaal tot bekering gekom het. Wat 'n nuwe pad en 'n nuwe lewe saam met die Here begin loop het. Heilig, toegewy, gehoorsaam, honger na die woord van die Here, lief vir God. Maar wat mettertyd afgedwaal het en wat op 'n pad van agteruitgang was. En jy weet wat is die rede daarvoor? Daar is met ander mense wat ook psigies, wat ook as nee, kom ons sê as mense wat in 'n huwelik begin op 'n hoogtepunt. Jo, dis so heerlik om julle huweliksdienste by te woon. Dit is fantasties om te hoor hoe dat julle nie skroom om aan God die eer te bring. Hoe dat die Here absoluut die eer kry. En daai huwelik is gebou op vaste fondamente. Maar kom dit ons staan dat 'n mens self daai huwelik afbreek. Met jou eie selfsug, jou eie sinnigheid, jou eie opoffering en jou eie ongehoorsaamheid. Daar's gesinne wat begin op 'n pragtige basis. Want daar's 'n pa en ma wat vandag hier sit wat nie gevrek het oor hulle eerste tentjies in 'n oorde. Kan jy onthou? Daai dogtertjie, daai seentjie. En so waar ook die tweede een en die derde een, die wat vier het hulle ook. Maar geliefdes, dit was wonderlik. Kan jy onthou hoe mense as pa en ma vir mekaar gesê het, daar op 'n hospitaal bed, ons maak hierdie kind groot vir die Here, ons kan nie alleen hierdie pad loop nie. 'N tipiese Salomo-belewenis van, Here, ons het nie die wysheid nie. Hoe maak 'n mens 'n kind groot? Ja, jy kan ons vra by jou troue. Hoe trou 'n mens? Jy kan getroud word, maar hoe ook die huwelik aan die gang? Hoe ook 'n gesin aan die gang? Hoe ook my kind op die regte pad? Hoe leer ek my kind die waardes van die lewe? 'N Salomo vraag, Here, sal U my asseblief help? En die Here elke keer, luister mooi, die Here elke keer dat hy hom commit en hy het gesê, "Vertrou my, ek sal U weer bou." Wie van die huis van die Here bou, sal aan te vergeef werk as dit nie deur die Here bou nie. En die Here het almal daar begin het, en dan weet ons hoe dat huwelike mettertyd afkoel, vervlou
uit mekaar uitdryf en noem net so goed gesig. So geliefdes, vanoggend kan ons ook in die kerk van die Here Jesus vra, net soos wat hierdie voorbeeld is gevra, wat loop verkeerd in 'n mens se lewe? Wat loop verkeerd in 'n gemeenskap se lewe? Wat loop verkeerd in 'n kerk se lewe? Kyk 'n bietjie die boodskap dan weer. Die een groot ding wat kan gebeur en wat as 'n eerste gebedsverander beskou word, is die feit dat die kerk konsentreer te veel op haarself. Bedoelende dat ek en jy in ons eie lewe, luister mooi, daai besigheid wat jy het, daai entrepreneurskap waarmee jy besig is, daardie regspraktyk wat jy het, dis doen nou nie jou nie. Die gemeente is nooit myne. Dominees kan nooit praat van my gemeente. Nooit so my gemeente. Ek het vir u niks te doen. U doen vir my elke maand iets en elke dag iets. Daar sê een persoon wat vir u iets gedoen het. En sy naam is Jesus Christus en sy pa se naam is die Vader. Daarom sê Paulus in 1 Korintiërs 3, hy sê, ek dank die Here so dat julle nie my kan beskuldig dat julle dat ek julle gedoop het of dat julle in my naam gedoop is. Hy sê nie wat Jesus Christus is een stuk wat gekap sodat julle nou vir die groep en julle vir daai groep en julle vir daai groep en julle vir daai groep moet wees. Hy sê Christus is die een wat vir ons almal gesterf het. Hy bid as he binds us together because he gave his life. Ek het vir julle nog niks gedoen. Daarom is die Christus se gemeente. Wat meer is geliefdes? Die kerk van die Here Jesus maak ook die fout dat hulle self vertrou. Nee, nie die kerk. Kan ek kom toets dit van jou eie lewe? Sê gou, wat is die kans dat ek en jy te veel op onsself vertrou? Ons eie vermoëns, ons eie ondervinding, ons eie wysheid. Of is dit 'n kenmerk van een my lewe dat ons die Gees van die Here en die Here Jesus Christus en die Vader voortdurend raadpleeg en voortdurend die kaas gee om ons lewe te beheer. Kyk 'n bietjie ons eerste gebed, Johannes se gebed. Kyk 'n bietjie wat is die eerste gebed. Hy sê ons eerste gebed vanoggend moet wees bid dat die Heilige Gees volle beheer oor ons lewens kry. Voor ons lewe. Johannes 1 terug spreek om by die teks te kom van Salomo. Kyk 'n bietjie wat dit in Salomo se lewe gebeur. Ek het vir vertel hoe voorspoedig hy was, nee, ons wil almal dit wees. Johan jy op. Hartwerk. Maar nou staan daar geskryf. Kyk wat het in sy lewe verkeerd geloop. Van Hoofstuk 3 af wat ons gelees het van sy gesprek met die Here, staan daar in Hoofstuk 11 en in vers 6 en vers 33 daai hartseer woord. Dis hartseer woord. Salomo het gedoen wat verkeerd is in die oog van die Here. Hy het nie aan die Here getrou gebly soos Dawid sy pa nie. Maar Salomo het my verlaat. En toe wat hou hy vas? Drie ander afgode. Die Sidoniese afgod met die naam Astarte, Chemos daaronder, die god van Moab en Milkom, die god van die Ammoniete. Verlede Sondag het die Here vir ons gesê waarom ons Sondag vier. Verlede Sondag het die Here vir ons gesê dis 'n dag van onderrig. Dis 'n dag van leer. Dis 'n dag van luister. Dis 'n dag van groei. Hier kom hierdie man. O ja, ek wou vir u sê, na verlede Sondag wou ek nog vir u sê, as iemand vir u vra hoe moet ek die Sondag deurbring, dan sou ek vir u kon sê dis eintlik dom nie met God deur te bring. Want dis die enigste dag wat ons het. Eintlik die enigste dag. Kyk hoe dom is Salomo. Salomo het eintlik half vergeet waar alles vandaan kom. En toe besluit hy God nie meer nodig nie. En kies hy van ten minste drie ander afgode. Waar het hy hulle leer ken? Sê gou 'n bietjie vir my. Waar het hy hulle leer ken? By die girls. By die meisies. Wat is dit? Die hele duisend van hulle? 750 vroue, 250 byvroue. En as ek oor 'n korreksie praat, weet net dit was baie. Maar hy aanvaar toe hulle. Die punt is, geliefdes, die oomblik as ek en jy en dan die wyse Salomo. Mooi, kyk dan mooi voor. As ons begin doen wat verkeerd is in die oë van die Here en nie meer aan God getrou bly nie, dan faal ons. Kyk die volgende een. Sodra ons hoop op iemand anders plaas as op God self en nie meer onder die beheer van die Heilige Gees lewe nie, wees so hartseer verseker, jy gaan nie maak. Jy gaan nie maak nie. Dis hoekom Lara
julle met julle seun wat wilkou want in die wêreld van rondreis is wat gaan hy is op pad om 'n professionele golfspeler te word. Dat die mens vir hom moet bid om onder die gees van die Here se beheer te bly en dit sal sy behoud wees in sy lewe, nie die klomp geld wat hy moet het gaan maak nie, nie die aansien nie, nie die roem nie. En nou kan ons vir julle ook as tienerdogters, as tienerseuns sê, luister, dit moet jou grootste wens in jou lewe wees. En daarom die gebed, Here asseblief, help my om onder die beheer van die gees te leef. En as jy vra, hoe doen ek dit? Vra vir jou ma, vra vir jou pa, lees in die Bybel, leer uit ander ouens se lewens uit, leer uit Salomo se lewe. Kyk 'n bietjie die tweede een, liewe aarde, wat gaan my tyd aan? Kyk 'n bietjie die tweede gedag, die tweede gebed is, bid dat die Heilige Gees volle beheer dan, of excuse me, Johan, van gaan terug na daai toe, as jy wil kyk hoe lyk dit as een mens se lewe dan onder die Heilige Gees se beheer is, gaan toets jou lewe, kyk 'n bietjie by Galasiërs 5 vers 22, dra die vrugte van die Gees, en dan ook Romeine 8. Laat die tweede gebed, hierdie intercessors het gesien daar is nog 'n fout in ons lewe. Hy sê, ons erken, Here, ons erken, ons vertrou ander dinge meer as vir U. Kyk net gou bietjie daai woord, ek moet dit doen. In Jeremia 17 staat daar die woord. So sê die Here, daar rus 'n vloek op die mens wat sy vertroue in mense stel, wat sy krag soek by sterflike mense en van my af afdraai. Hy is soos 'n kaal bossie, daar net so syde van Bouverbes. Hy is soos 'n kaal bossie in droë wêreld wat nooit water kry nie. 'N Bossie wat in die klimwoestyn staat in 'n brakwêreld waar niemand woon nie. Of sê hy, dit gaan goed met die mens wat sy vertroue in die Here stel. Die mens vir wie die Here 'n veilige vesting is. So iemand is soos 'n boom wat by water geplant is, staat daar geskryf, en sy wortels na die stroom toe uitstoot, na die hitte voel as dit kom. Ek voel nie die hitte nie, en altyd is daar groen blare, en 'n droë jaar maak hom ook nie seer nie, en dit raak hom ook nie so direk nie, en hy dra altyd sy vrug. Kom ons kyk gou. Kom ons vra vir onsself dan af. Waarin lê my en jou, of in wie lê ons vertroue elke dag? Ek en jy fokus mos, geliefdes, ons fokus mos op die ekonomie. Ons fokus mos op die politiek. En ons fokus op die leiers. En ons fokus op ons beleggings. En ons fokus op ons mediese voordeel. En ons fokus op ons sekuriteit, die normale goed. En daaruit kry ons of rustigheid, of ons kry daaruit inderdaad 'n stuk paniek. Daarom is daar paniek as ons na die weervoorspelling kyk. Daar is paniek as ons kyk na die ekonomie. Daar is paniek as ons na klomp ander faktore kyk. Salomo in sy lewe, sy hoop begin vestig op ander dinge as op God. Hy het sy hoop gevestig op die ander lande, die ander volke, met wie hy verdra of ooreenkomste gesluit. En Salomo was oorhoops gegooi met wêreldse goed, met aardse goed, dat hy God nie meer daardeur kon raak sien nie. En ek is seker daarvan, geliefdes, dat een ek daarteen moet waak. En dat die kerk van die Here Jesus ook ons as gemeente, en daarmee pa die Here ook, ek gaan ook oor die RGA met ons daaroor praat, maar ook as ons as gemeente ons hoop en ons sekuriteit soek behalwe in God, gaan ons dit maak. So ons is vanoggend hier om dan te sê, Here, is dit ook 'n rots? Is dit ook 'n rots in my lewe dat ek op al die ander goed fokus, behalwe ook op U wonderlike genade. Tjoe, en U sal hier vandag weet, U sal baie mooi verhale wees, U is baie mooi getuienis van hoe die Here self vir jou gelei het tot waar jy vandag is. Moet dit nooit vergeet nie. 'N Derde gebed, 'n pragtige gebed. Hy sê, Here, vergewe ons, want ons vleeslike begeertes oorheers ons. Kom ons kyk 'n bietjie. Miskien is dit nou net in die wêreld bedoel, of wat nie vir my en vir jou nie. Maar ek sê, Here, as ek dan nou in 1 Korintiërs 6 moet gaan lees, geliefdes, kom ek vanaf. En ek weet dis die geval. Maar sou jy vandag sê dat ons as kinders van God
Ons as kerk van die Here Jesus, dat die koerant van ons sal skryf as mense wat rein en heilig leef. Ek praat nie net van die erge sondes hier nie, dis die Here wil nie net daaroor ons praat nie. Hy praat met ons oor elke gedeelte van ons hele lewe. Kyk 'n bietjie wat sê in Korintiërs 6. Ek het van baie lank lank in my lewe gelees. En iemand in die groepe is wat nou 1 Korintiërs doen, u gaan dit nog alles heerlik ontdek. En die van u wat nie daar sien, word asseblief jaloers daarop. Kryf jou op my geskrifte, kryf jou antwoordstuk. Al doen jy dit individueel, maar jy moet dit weer gaan herbesoek. Kyk 'n bietjie wat staan daar. God het deur sy krag die Here. Die Here by jou verlos en die dood het opgewek. En so sal hy ons ook opwek. Weet julle nie dat julle liggaam deel is van Christus nie? Nou sê, so sal nou, of sal ek nou 'n deel van Christus neem en dit deel van 'n ontugtige vrou maak? Beslis nie, sê Paulus. Ons weet julle, of weet julle nie, dat iemand wat met 'n ontugtige vrou omgang het, liggaamlik een met haar is. God sê in ons, die twee sal een word, maar wie hom met die Here verenig, is geestelik een met hom. Julle moet niks met seksuele losbandigheid te doen hê nie. Elke ander sonde wat 'n mens doen, vind buite sy liggaam plaas, maar iemand wat seksueel losbandig lewe, vergryp hom aan sy eie liggaam. Of besef julle nie dat julle liggaam 'n tempel van die Heilige Gees is nie? Julle het die Heilige Gees wat in julle woon en van God ontvang en julle behoort nie aan julleself. Julle is gekoop en die prys is betaal. Julle moet God dus in julle liggaam verheer. Kom ons vra ook dan die vraag. As hierdie gebedsouers met die Here gaan praat en hulle sê, want dit is 'n gebedsrots. Dit is 'n ding wat in die pad staan van God se wil in ons lewe. Dan sê die Here vandag vir jou en vir my, ek weet van wie jy besig is. En baie keer is miskien op hierdie vlak. Seksuele losbandigheid. Dat ons dan ook vandag hier vir die Here sal sê, Jesus, ek word ook weer my vlees gedryf. My vlees is ook in beheer van my lewe. Ek dink en maak net wat ek wil. Kyk die volgende teksvers wat ook in hierdie gedeelte opkom, Johan. Dit kom uit Romeine hoofstuk 6. Ek gaan dit nie lees, maar dit is 'n verstommende gedeelte. Hy praat van ons is vrygemaak. Hy praat van weet jy beperkte begrip gebruik ek 'n beeld in die alledaagse lewe. Soos jy elke deel van jou liggaam in diens van ons sielike onreinheid en wetteloosheid gestel het in ons wandige lewe, so moet jy nou elke deel van jou liggaam in diens van God stel om heilig te lewe. Hy sê dan, kyk bietjie vers 20, toe jy 'n slawe van die sonde was, was jy nie in diens van God nie. Nou sê hy, jy is slawe van die Here. Broers en susters, kom ons vra, is dit waar van my lewe? Is dit waar van jou lewe? Is dit dan die rede waarom die Here so sing om in my lewe deur te breek? Is ek dan ergens in my lewe besig met een of ander losbandigheid? Is ek regtig onder die beheer van die Heilige Gees soos wat ons by punt 1 gehoor het? Of beheer my vlees my? Ek word kwaad wanneer ek wil kwaad word. Ek drink wanneer ek wil drink. Ek sê sleg as ek wil sleg sê. Ek vloek wanneer ek wil vloek. En ek steel wanneer ek wil steel. Ons is vanoggend dus hier om na ons eie lewe te kyk. En as die koerant dan in die kerk van die kerk sou skryf, dat ek vir myself sal afvra, wat sê dit van my? Nie van die ringkoppe nie, maar van my. Wat in my lewe verhinder dat God my as 'n skoon kanaal kan gebruik? Die laaste een is ook 'n ongewilde. Die laaste een staan daar geskryf dat die kerk van die Here Jesus, hy sê, Here, ons sukkel, kom ons wees daarvoor eerlik. We are struggling with racism. We are struggling with sexism. And with a whole lot of other things. Terwyl die woord van die Here vir ons oor die jare sê, ons het al, sjoe, van wanneer af is die eerste Afrikaanse Bybel gedruk, wie van julle kan my help? Maar ek sê dit, dit is ver terug, wie van julle kan my help? Nee, is nog verder as dit. Maar 1933 is Afrikaan, oké, kom ons hou ons so. Kom ons op, mag dit is, wie van julle is voor 1933 gebore? Steek maar iets op. Is daai geslag nie meer met ons, wie is 33 gebore? Is 67 plus 19, geef ons so 96. Geliefdes, van waar eet ek die Bybel vir die eerste maas lewe gehoor het of opgemaak het?
staan daai woorde daar geskryf. Galasiërs 3 sê, deur hierdie geloof in Christus Jesus is julle nou almal kinders van God. Want julle almal wat deur die dood met Christus verenig is, het nou deel van Christus geword. Dit maak nie saak of iemand Jood of Griek of Soto of Zulu of Chinees of Engelsman is nie, slaaf of vry, man of vrou is nie. Luister mooi, in Christus is julle almal een. That is why we can welcome Peter today, we can welcome your name today. We know they are from England and we know they are English speaking. But in Christ, we are absolutely one. En nou sê die woord van die Here vir ons as dat dan racisme onder ons is en seksisme en al die dinge. Dan sê die Here, kyk wat sê my woord. My woord sê dit maak nie meer saak nie. Christus, Jesus, is jy in hom, is jy almal een. En as jy aan Christus behoort, is jy ook nakomelinge van Abraham en erfgename krag, is die belofte van God. So kinders, daai laaste sinnetjie sê net, moenie jou verlede vergeet nie. Moenie dink jy is die belangrikste geslag op hierdie aarde nie. Moenie dink jy het nou eers die lewe ontdek nie. Ons het 'n Abraham, 'n Isak, 'n Jakob, ons het 'n verlede. Die laaste teks wat ek nie wil deel. Kolossense 3. En nou leef, en leef nou die lewe van die nuwe mens, wat al hoe meer vernuwe word na die beeld van sy Skepper en tot die volle kennis van God. Hier is dit nie van belang of iemand Griek of Jood is nie, besny of nie besny nie, ander taal, onbeskaaf, slaaf of vry nie. Hier is Christus alles een en almal. So I want to pray and I want to invite you and I want to motivate you to invite any stranger into our midst. Moenie 'n vreemdeling gering ag nie. Vra vir hierdie moederverkoopsman, hulle sit die hele vloer vol. Vra vir hulle watter fout maak jy as jy in jou stoeltjie sit. En 'n man stap in en hy kyk na daai blink motorkar en jy dink ag man, jy het nie geld nie. Net so maar 'n korpie van 'n paar plastiekies op pas. Maar die ander oor raak kom met sy blink klere en mooi skoene is bes moontlik om dit nie die kar van kom. Is ek reg? Nou wat die Here hier vir ons wil sê met hierdie woord los rasisme. Here, ons bid, verander ons wese sodat ons rasisme trots en haat kan dat ons daarvan verlos kan word. So die persoon wat hier instap, swart, geel of wit, is miskien die grootste instrument in God se hande. En ek sê vir hom, sit daar agter. Dis die plek vir jou. Verstaan jy waarmee ons werk? Verstaan jy hoekom ons met engele werk sonder dat ons dit weet? En dat die Here vir ons net dit mooi waarskyn sê. Goed, hier. Nee. Hier is ons al. Een. Wat is wat in die kerk? Kan dit 'n brander wees? Kan dit 'n rots wees? Dat ons eintlik in die pad staan van 'n verstommende nuwe wêreld, nuwe lewe in Suid-Afrika en in die wêreld. Kom ons bid saam. O Here, hierdie woord bly lewend en kragtig. En al kom geslagte en al sterf geslagte uit. No one will be able kill your word. Nobody will kill the power of God. Hier sit ons vandag en ons is deel van 'n nasionale veldtog in ons land waar duisende, duisende Christene vandag ook na 'n soort gelyke boodskap luister. Ons gebed is, Here, help ons om onder die beheer van U Gees te lewe. Here, help ons om U bo alles en in alles te vertrou. Here, help ons om ons eie vleeslikheid om dit te kruisig. En Here, help ons asseblief. Ja, help ons asseblief, o Here, om teen rasisme en seksisme en allerlei ander diskriminerende dinge om dit te oorwin.
toelaat om God te wees in hierdie gemeente en in die kerk dwars oor die wêreld. We pray, dear God, that you will be the God of the Catholic Church, die algemene Christelike kerk. Sing, want ek wil vra, ons sing die lied Eet my vry gemaak, maar ek wil vir jou vra, sing dit in jou hart, Here, maak my vry, maak my vry van my vleeslike begeertes, maak my vry van rasisme, maak my vry van seksisme, maak my vry van myself, Here, sodat u Gees regtig waar my lewe kan beheers. Ek wil vir ons kinders maar rustig begin sing, glooi die Here in.
saam nie. Kom ons maak so dat jy van nou af dit maar so lang kan kom kry. Ons wil dit eers later deel na die reeks, maar kom ons reël dit so dat jy dit kry, maar jy mag nie wegloop as ons nie weet wat 'n bordjie jy geneem het. Geliefdes, die seën van die Here is by elkeen van u. That is why it is so important that you will allow the Holy Spirit to control your life. It is so important that you will kill your own flesh and your own mind and that you will sacrifice it. It is so important that you and me must let God help us to trust in Him with our whole heart, our whole mind, everything we have, to trust in God. It is also important that God will change you, that He will release you from everything in your life that He is not satisfied with. Here ons bid dat die Heilige Gees en dat die krag van die Evangelie, die krag tot redding, vir elkeen wat glo, in elkeen se hart sal bly werk. Nie predikers nie, nie goeie preke nie, nie weltertale of geleerdheid nie, maar die Gees van God, wat nou, Here, in elkeen wat die naam bely se lewe woon. Maar ook 'n klop aan die deure waar u dalk nog onwelkom is. Die Here gemeente seën u om ook hierdie rots uit jou lewe te verwyder. En hy seën jou om ook aan hierdie gebedsbrander deel te neem. O, die Here is ons goed. Die Here het ons mooi planne. Gaan na voor. Amen. Sim.